Ek is vandag hier vir Lysie, wat nou vir my 'n nuwe lewe gegee het. Na 44 jaar se brul daar. Pappa, jy wil dit nie glo nie, maar nou gaan ek my biskuit skit. Nou gaan ek hom eers skit. Hallo daar, my naam is Pieter Koen, sanger, televisie en radio aanbieder en ek is hier vir Lysiek. Ek dink die groot rede daarvoor is omdat ek letterlik my hele lewe al bril dra. Ek dink ek was 'n klein kannetjie van 14 of 18 maande oud wat ek bril gedra het of begin dra het. En uit die aard van my beroep is dit maar die hele tyd ruil tussen die bril en die kontaklense en ek het nooit regtig 'n groot sportman geword vanweer die feit seker maar dat ek bril moes dra op skool en dies meer nie. So ek dink hierdie gaan nogal lewensveranderend vir my wees. Dis die hoop wat ek het om net ontslaat raak van die bril. Dit gaan seker moeilik wees om ontslaat raak van hierdie ekstra ledemaat van my. As mense vir my vra wat ek van die prosedure verwag, ek dink dit is nogal 'n ding so op 'n mens se punt, jy weet, 'n ou doen nie hierdie omdat ek moet nie. Ek dink ek doen dit baie meer uit vrye wil uit en omdat die tegnologie dit nou toelaat. Ek is nogal 'n bietjie versigtig bang of opgewonde bang eerder oor die prosedure. Ou weet nie regtig wat om te verwag nie. My hoop is natuurlik ten volle in Dr. Lourens en al die tegnologie wat dit tot vandag toe al hiernatoe gebring het en ek dink ek het al 'n paar mense gaan sien en konsulteer deur die jare en elke keer het hulle gesê wag nog 10 jaar, wag nog 10 jaar. So dit maak my opgewonde. Uiteraard kom geen prosedure sonder 'n bietjie pyn en lyding nie. En ek dink wat dit ook anders te maak is, dis nie 'n been wat gebreek is of 'n vinger wat skeef getrek het en skielik reggetrek kan word nie. Dis immers jou oë en in 'n ou se oë is jou dis wat jy oopmaak en toemaak elke dag van jou lewe. So dit maak my so bietjie versigtig, maar ek's baie opgewonde. Nou ja, hier sit ek 'n dag na my Lysiek en ek moet vir jou sê ek voel verskriklik opgewonde. Die bietjie krapperigheid wat ek gehad het, wat ek natuurlik ook verwag het na die prosedure. Eintlik voel alles net vir my so lekker en so normaal. Dit gaan net van hier af nog beter gaan, maar ek moet sê ek voel baie goed, baie opgewonde en ek wonder nogal hoekom het ek so gestres? Dit was alles eintlik maar verniet. vir 'n man wat nou al 'n goeie 44 jaar lank bril gedra het. Ek dink daar is soveel goed wat ek kan dink wat ek nou gaan doen sonder om te dink aan my bril. Die eerste sal seker wees om 'n ronde rugby te speel saam met my twee bulle by die huis. As ek net dink hoeveel brille ook al in die slag gebly het, een se verdwaalde rugbybal of 'n per ongelukke stamp hier as 'n ou sommer net so uit die vuis het begin speel het. Maar ja, daar is baie goed wat ek nou net met soveel lekker te gaan doen om op die dam op 'n boot te wees en skielik net te kan ski sonder om te wonder hou my bril vas, gaan ek sien, gaan ek nie sien nie. Daar's soveel eerstes. Ek kan net dink aan die keer wat ek valskerm gespring het met die rekkies en die dinge om die brille vas te hou. Nou kan ek dit gaan doen en dit bloot ook net geniet. Ek dink dis legio. My bucket list is baie lank, nie net nommer 1 om die lewe op te slip omdat hy net een keer leef nie, maar nommer 2 nou gaan ek dit net soveel lekkerder doen.